Nou ja, vanochtend is ons hier bij Fijndraai en ons het vir Jakko Oberholzer. Jakko, jy het so 2 dagen terug, het jy die MacPack daar gaan haal in Van der Hofweg. En hier is jy nou bij Fijndraai en jy is nou so dag of wat hier. En wat sê jy nou van die MacPack, mate? Dit is die beste ding ooit wat ek in my lewe gedoen het. Nou sê vir my, jy sê vir my, jy het al oor die 30 lekker groot vis gevang, ja. En jou kombinatie op jou stokke? My kombinatie op my stokke was 1, 2 en 3. Met die Benlik flouties, met zeker? Die Benlik flouties, en dan was die andere combinatie geweest 4, 5 en 6 met die jening, met die jening flouties. En so hou jy hom nog die hele tyd, ne? Die hele tyd. Nou ja, ons het nou net hier aangekomen. Nou ja, hier hardklip die eerste stok nou weer. Vrou Lief gaan hom gauw skep. Maar jy sê, dis ook lekker groot vis, Jakko. Ja, lekker groot vis. Jo, baie geluk. Nou, Jakko, daar is hy, so die MacPack en jy is nou vrienden. Baie nice. Fantastisch man, nee, dat is een mooi visie. Beste product op die man. Fantastisch man. Nee, ek het nog so in my kar, het ek een paar nieuwe flouties. En goed, wat ons so van die einde van die maand af, gaan ons dit op online sit. Maar jy is welkom om net een bykie te kom kyk, maar geluk jylle twee hoor. En dankie dat jylle my product gebruik man. Groot plezier. Baie dankie. Jy het jou 4, 5 en 6 op hierdie ookie, ne? Ja, hy is 4, 5 en 6 en dan... Een lekker jeningfloutie en een so klein deegie. Daai pinkie van die deegie, is dit maar hoe jy hom maak of is dit maar net so uitgekom nou? Ja, nee, is maar net hoe ek kom nou. Oké, deeks. Daar is hy. Hengel 2 hoekies, ne? Ja, 2 hoekies. Daar is hy. Ek sit op al 2 precies dieselfde.